Liefdes, geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van die Here is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word aan die geskenk door ons drie enige God, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Geest. Amen. Ons sing nou saam tot lof van die Here uit Gesang 509. Meet aan Godse wet en kyk of ons leven in ooreenstemming is met die wil van God. Die Heere het gesê, ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast mij geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Heere jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, zodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egypte een slaaf was en dat die Heere jou God jou deur sy groot kracht en met machtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder soos die Heere jou God jou beveel het, want dan sal jy een lang lewe hê en sal het goed gaan met jou in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie.
Ons weet hoe liefdeloos ons teenoor God en teenoor ander mense is. Laat ons ons skuld bely met die volgende woorde. Here, ons het allemaal afgedwaal. Ons handel allemaal in strijd met die woord. U is liefdeloos teenoor ons en ons medemens. Vergeld ons genadiglik nie vir ons werk nie. Sien ons in Jesus Christus vir wat ons sonde gesterf het. Broers en sisters, na ons skuldbelydenis wil God ons van sy genade verseker. In Galasiërs 3 vers 1 staan daar, hy wat deur God vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. Almal wat God se vryspraak ontvang het, moet hulle geloof opnuut met blydskap bely. Kom ons bely ons geloof as gevolg staande. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing nou saam uit Gesang 434, strofes 1, 2 en 3. Sy die woord van die Here, terwyl hy so sit, kom ons sluit net ons oë. O Heilige God, o Heilige Gees, ons dankie Heer, dat ons op hierdie oggenduur hier by mekaar mag wees. Vader, dis anders as waaraan ons gewoond is. Maar u woord, Heer, is nie anders nie. Daarom dank ons u, dat al is die omstandighede anders, is u dieselfde God. Spreek u tot elkeen van ons vanuit dieselfde woord.
hier die woord van u wat spreek oor uwe heen, hier die woord wat die waarheid bevat van uw evangelie, wat hier die seun geopenbaar is. Daarom bid ons, Here, werk hier die gees in ons harte, maak ons ontvankelijk voor u woord. Ons bid, Heer, dat alles wat scheiding brengt tussen ons en u, al ons gedagtes, Heer, dat dit een kant geplaas sal word, dat ons nou gefokus sal luister na u woord, Vader, en ons bid, dat u woord ook ingang sal vind in ons levens, want Heere, u ken elkeen van ons nie net op ons name nie, maar u ken ons ook in die midde van ons omstandighede, in die midde van ons levens. U weet waarmee ons dageliks bezig is. U weet van die seer, u weet van die mooi, u weet van die opgewondenheid, u weet van die angst, u weet van die vreugdes, u weet van die teleurstellings, u weet wat op ons wacht, en u weet van ons onzekerheid, ons bekommernisse. Daarom bid ons, Heer, dat u woord ons in hierdie ochenduur sal omvou, dat ons omstandighede, ja, Heer, nie beheer sal neem oor ons levens nie, maar dat die Heilige Gees en u woord ons leven sal rig. Vader, ons bid vir elkeen, elkeen van ons medegelowiges wat in hierdie dag swaar kry. Ons dink aan hulle wat in die hospitale is. Ons dink aan hulle, Heer, wat wacht op medische behandeling. Ons dink aan ons bejaardes. Ons dink aan familie en vriende, mede lidmate wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Hulle, Heer, wat by die huise is en wacht vir 'n oproep. Hulle wat geliefdes nie kan sien. Ach, Vader, ons bid. Bring ook daar kalmte en vrede. Ons bid vir genesing, ons bid vir uitkomst. Maar ons dank u ook, Heer, dat ons weet, dat hulle wat ons vooruit gegaan het, thuis gekom het. Hulle is nie verlore nie, hulle is nie vergete nie, want u seun het die ewige lewe gebring. Vader, mag ons dit altyd voor oë hou, mag dit ons altyd die hoop gee waar wat ons nodig het. Daarom bid ons, Here, skenk aan ons die geloof, sodat ons u volkome sal vertrou. Ons bid ook vir hierdie gemeente, Heer. Ons bid ook so vir al die ander gemeente en kerke oor die wêreld heen, die verskillende denominasies, daar waar u woord verkondig, geglo en geleef word. Vader, ons weet, u hou u kerk self in stand. Ons is maar net instrument, en daarom bid ons, Heere, seën ons hande werk, lui ons, Heer, dat ons ook altyd in verantwoordelikheid ook sal optree tot u eer en tot u verheerliking. Vader, maak dit nou stil in ons gemoed en vergeef ons ons oortredinge. Vader, dit bid ons in die naam van ons Heer, Jesus Christus. Amen. Gemeente, ons gaan vanmôre die Here se woord oopmaak en ons gaan saam lees uit die tweede brief aan Timoteus. Die tweede brief, hoofstuk 1, en ons gaan daar enkele verse saam lees, daar vanaf vers 1 tot en met vers 18. In die Kansel Bybel is dit op bladsy 207. Ons lees dan nou saam daar vanaf vers 1 van Paulus, 'n apostel van Christus Jesus deur die wil van God, gestuur om die belofte te verkondig van die lewe in Christus Jesus. Aan Timoteus, my geliefde seun, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here. Ek dank God, wat ek net soos my voorouers met 'n skoon gewete dien, wanneer ek onophoudelik dag en nag in my gebede aan jou dink. Ek onthou jou afskeidstrane, en ek wil jou baie graag weer sien. Dit sal vir my 'n groot vreugde wees.
Ek dink ook aan jou oprechte geloof. Diezelfde geloof wat al in jou oma Louise en jou ma Eunice was. En wat daarvan is ek oortuig ook in jou is. Om hierdie rede herinner ek jou daaraan dat jy die genadegawe wat God jou gegee het toe ek jou die hande opgeleid soos 'n vuur weer moet aanblaas. Die gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Jy moet nie skaam wees om die boodskap van die Here te verkondig nie, en moet jou ook nie skaam vir my wat om sy ontwil 'n gevangene is nie. Inteendeel, dra jou deel van die ontberings vir die evangelie met die krag wat God jou gee. Hy het ons gered en ons geroep om aan hom toegewy te wees. Dit het hy gedoen nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en die genade wat hy van ewigheid af in Christus Jesus aan ons geskenk het. Hierdie genade is nou aan ons geopenbaar deur die koms van ons verlosser Christus Jesus. Hy het die mag van die dood gebreek en deur die evangelie die onverganklike lewe aan die lig gebring. Van hierdie evangelie het hy my aangestel as prediker en apostel en leraar. Om die rede lei ek ook hierdie dinge. Maar dit skrik my nie af nie, want ek weet op wie ek vertrou. En ek is daarvan oortuig dat hy magtig is om wat hy aan my toevertrou het, tot op die dag dat hy weer kom, in stand te hou. Neem die woorde wat jy van my gehoor het, as voorbeeld van gesonde verkondiging, en volg dit na in die geloof en liefde, wat ons in Christus Jesus het. Wat aan jou toevertrou is, is goed. Bewaar dit, deur die Heilige Gees wat in ons woon. Soos jy weet, het almal in die provinsie Asie my in die steek gelaat. Onder hulle is daar Figelus en Hermogenes. Mag die barmhartigheid bewys, mag die Here barmhartigheid bewys aan die huisgesin van Onesiforus. Want hy het my dikwels kom opbeer. Hy het hom nie daarvoor geskaam dat ek in boeie sit nie. Maar toe hy in Rome kom, het hy ywerig na my gesoek tot hy my gekry het. Mag die Here gee dat hy by hom ontferming vind op die dag dat hy weer kom. En wat Onesiforus alles in Efese vir my gedoen het, weet jy self baie goed. Geliefdes, tot sover ons skriflesing. Die Here se woord is soos vuur, soos 'n hamer waarmee klippe stikkend gebreek word. Ons teksvers kom uit vers 12. Om die rede lei ek ook hierdie dinge, maar dit skrik my nie af nie, want ek weet op wie ek vertrou, en ek is daarvan oortuig, dat hy magtig is, om wat hy aan my toevertrou het, tot op die dag dat hy weer kom, in stand te hou. Geliefdes, hierdie afgelope week maak dominee Frans Marie melding van 'n godsdienstige dissipline wat daar by ons moet wees. Die dissipline van tevredenheid. Om 'n tevrede mens te wees. Maar geliefdes, as ons ernstig is en eerlik is met onsself, dan sal ons besef dat ons nie altyd tevrede is. Oor die algemeen, kerm en kla ons graag. En vooral in oomblikke soos hierdie, waar ons omstandighede anders is waaraan ons gewoond is, is ons meer geneig om negatief te wees, pessimisties te wees, swartgallig te wees, en kla ons ook graag. Een mens lees dit maar ook as een mens so luister en kyk na mense en lees op sosiale media.
Ja, ons is maar een klomp klaarkouse. En dat is ook maar deel van ons mens wees, en die besonder ook van ons boeremens, ons Afrikaners. Ons is lief om te klaar. Mens wonder soms waar oor ons sal praat, als daar niet iets is om te klaan. Gelukkig voor ons, gee die omstandighede of bied die omstandighede waarin ons ons tans bevind, voor ons meer als genoeg stof om oor te klaan. Ja, natuurlijk, broer en zuster, en dit is waar. Daar is rede om te klaan. Maar hoe kom klaan? Waar lê die kern van hier die ontevredenheid? Geliefdes, het hou verband met ons uitkyk op die lewe. Hoe sien ons die lewe? Hoe verstaan ons die lewe, ons dagelikse bestaan? Ons raak ongelukkig, omdat ons onszelf oortuig, dat ons is getrouw aan ons lewe. Menende, ons doen alles volgens die boek. Ons probeer hard te werk, ons kom ons verantwoordelijkheid na, ons is pligsbesef, ons volg die wette, daarom dat ons so ongelukkig raak as ander dit nie doen nie, en ons baie keer slagoffers is van ander mense se besluit en ander mense se doen en late, want dit werk in op ons bestaan, dit werk in op ons lewens, en daar kan elke van ons vandag getuig, oud en jong. Ons denk maar net aan die kinders wat weer belemmer word om school toe te gaan, ons denk aan ons studente wat belemmer word. Ons sien het ook in termen van ons gemeente wees, ons geloofslewe. Daarom dat ons so opgewonde raak oor die owerheid van die dag. Want al is ons hoe getrouw, hoe gefokus, voel dit vir ons soms of ons bezig is om greep te verloor op ons lewe. En dit maak ons bang. Dit vul ons eintlik met angst. Dit maak ons soms so vrees bevangen, dat ons dan juist kwaad en opstandig raak oor dinge. Daarom dat ons uiting gee aan ons emoties, daarom dat ons so negatief is, want ons verloor beheer. En het hou verband met ons uitkyk op die lewe, wat ons verstaan van wat het beteken om te lewe. En hierdie gedagtes, broers en sisters, bring ons dan vanmorgen by hierdie gedeelte wat ons gelees het, een gedeelte wat ons gelees het uit die briewe aan Timoteus, relatieve bekende briewe in die Nieuwe Testament. Ons weer het word gesien en beskou as Paulus' afscheidsbriewe, sommige sien eindelijk hierdie tweede brief in een sekere sin as Paulus' testament, sy laaste opdragte en woorde aan hierdie jongman Timoteus. Maar ons moet iets verstaan van die achtergrond. Dit wat achter hierdie briewe afgespeel het. En dan staan ons vir 'n wyle weer een bietjie stil by Paulus. Hy begin trouwens hierdie brief ook 'n apostel van die Here Jesus Christus. Paulus weet ons, sy lewe was soms maar baie moeilik geweest, moeilike omstandighede. En as Paulus hier die briewe skryf, bevind hy homself in gevangenskap in Rome. Baie is van mening dat het inderdaad sy laaste briewe was, want hy kort hierna tereggestel is. Ander is weer van mening dat hy weer vrygelaat is en later weer in hegtenis geneem is, maar het maak nie saak nie. As ons hierdie briewe lees, is baie duidelik dat Paulus voorsien het dat hy nie lang sou leef nie. Sy einde was op hande. En as die mense een bietjie net gaan lees, en weer vir 'n oomblik een bietjie stilstaan by Paulus se lewe, dan sien die mense dat Paulus dit nie baie maklik gehad het nie. Ons lees van mense wat Paulus in die steek gelaat het. Ons lees ook dat Paulus in sy lewe baie konflik beleef het, dat daar baie mense was wat Paulus in die steek gelaat het, wat Paulus teleurgestel het, mense wat teen hom gedraai het. Ons weet dat Paulus nie altyd geliefd was nie. Ons weet baie keer dat Paulus ook maar broodgebrek gelei het,
dat Paulus baie kere eindelijk maar in een sekere sin een vluchteling was, die overheid het om gesoek. Hy is baie kere fysisk aangerand en seer gemaakt. Ja, Paulus is baie kere ook verdag gemaakt. Baie kere door die mensen van wie mensen het niet verwacht het nie. Plaas jezelf vir 'n oomblik in Paulus' skoene. Wat zou u geskryf? Getrou in ons eie aard, zou ons geklaai. Ons zou ons ongelukkigheid definitief onder woorde gebring het. Paulus het een leeftijd gehad waar hij sy lewe gewy het aan die Here. Paulus was een briljante student toen hij nog gestudeerd het aan die school van Gamaliel. Hij had een belovende toekomst gehad als een fariseer. Maar dan verander Paulus zijn leven als hij geroep wordt om die evangelie te bedienen. En hierdie leven van Paulus was absoluut niet, maar een moeilijke leven. Glad niet een leven van maanskyn en rose. Als we onszelf in Paulus' skoene plaas, zou ons kon sê dat was alles enigszins die moeite waard geweest. Hij wat zo getrouw was aan zijn roeping, hij wat zo getrouw was aan God, hij wat alles precies gedoen het wat die Heere van hom gevraagd onder moeilijke omstandigheden. Nou sit hy in die gevangenis en hij wacht op zijn dood. Men zou die vraag kon vraag, maar waarop het Paulus sy lewe uitgeloop? Hier is zelfs gemeentes wat om in die steek gelaat het. Hy verwijs daarna die gemeentes in Asië. Was sy lewe enigszins die moeite werd? Hier die saak waarin hy so getrouw was. Wat is dit? Getrouwheid aan wat? Geliefdes, as ek moes skryf, zou ik niet gelukkig geweest. En toch schrijft Paulus anders als wat ons verwacht. Hier die woorden van Paulus, hier die brief is eindelijk woorden van bemoediging. En hij schrijft voor die jongman Timoteus. En eindelijk zou mens verwag het dat Paulus vir Timoteus zou skryf om sy jongman, dink mooi, wees versigtig, moet nie mense vertrou nie, kyk wat het hulle met my gedoen. Pas op vir die Romeinse owerheid, kry manne by mekaar en kom bevry my, laat ons kan vlug. Nee, hy skryf nie die dinge nie, glad nie. Hy is bekommerd oor Timoteus. Trouwens, Paulus dink nie eers aan homself nie. Het gaan vir hom oor hierdie jong man en uit ons gedeelte in die begin baie duidelik, hulle het hierdie hegte band en verhouding gehad. Hy verwys na hom as my geliefde seun, 'n besonderse verhouding. Waarom was hy so besorg oor Timoteus? Paulus was bang dat Timoteus moedeloos sou word. Dat Timoteus hier die ijver wat hij geopenbaar het om die evangelie te verkondig, zou verloor als gevolg van die omstandighede waarbinnen hij hom bevind. Want soos ons reeds gesê, was die omstandighede waarin Paulus en die mede gelowiges hulle, waarin hulle blootgestel was, was maar moeilijk geweest, was onrechtvaardig geweest. Mens ook inderdaad kon sê, dat elke gelovige eindelijk in een zekere zin maar een beetje greep op die leven verloor, die ding het nie uitgewerk, soos wat hulle geglo en beplan het. Ons lees daarvan in die Nieuwe Testament. Hulle het dit anders verwacht. Daarom dat Paulus hier die woorde aan die jong Timoteus skryf. Maar toch interessant, broer en sister, laat Paulus hier die woorde van bemoediging begin, hier een samenvatting van die evangelie. Ons weet dat Paulus lief was om baie te skryf. Ons weet dat hij een klomp theologische zaken hanteer het. Ons lees daarvan in Romeine, ons lees vooral daarvan in die 2 Korintiërsbriewe, ons lees daarvan in Galasiërs en in die Efesiërs. Klomp dinge wat Paulus die mense geleer het, maar al hierdie theologische gedagtes, kom ons noem al hierdie geloofsriglyne of beginsel,
vat Paulus saam met een gedachte, die belofte van die leven en die eenheid met Christus Jezus. En geliefdes, dit is belangrijk als ons hier die gedeelte lees om daarna te verwijzen, want dan verstaan ons ook ons tekstvers beter. Als Paulus skryf in Timoteus, soos ons lees af vanaf vers 3 tot 5, dan kry ons eindelijk een blik op Paulus' gebedslewe. Hy bid vir Timoteus. Hy bid vir 'n medegelowige. Weer eens, Paulus bid nie vir homself nie, hy verwys nie na sy eie omstandighede nie. Hy bid vir hierdie medegelowige, hy sê hy dink dag en nag aan hom, hy dra hom op aan die Here. Maar hy dank ook God vir hierdie medegelowige. Hy dank hom dat hy die Here kan ken, dat hy daarmee groot geword het uit huis uit. En dan verwys hy na sy eie lewe, na sy voorouers, en dan verwys hy ook na Timoteus se lewe as jong mens. Die voorbeeld wat daar was van gelowig. Hierdie verbondenheid met medegelowiges. Geliefdes, in die tyd waarin ons leef, is dit weer eens vir ons so belangrijk, want ons kan so makkelijk soos het Timoteus ook maar weer verval in een situasie van gemak, in een situasie van moedeloosheid, omdat die wereld daar buiten dramatisch verander het, raak ons soms so moedeloos. En het raak ook ons geloofslewe. Ons bid nie meer eindelijk nie. Ons besef nie wat sy voorrecht het is om die Here te ken. Ons vergeet waar ons vandaan kom. Paulus roep weer vir Timoteus op om te bid, om te dank, om te besef waar hy vandaan kom en die opofferings wat daar gemaakt is. En dan verwys Paulus ook weer verder. Daar vers 6 en 7, die Heilige Gees, ons het een paar jaar gelede ook na daar die tekstvers gekyk, oor die Heilige Gees wat vurig in 'n mens moet brand. Die Gees, daar die gawe wat God vir elke gelowige gegee het. En Paulus maak in die besonder melding van hierdie vuur wat kragdadig in ons brand, wat vir ons krag gee, wat vir ons liefde gee, en dat ons in onszelf moet afsterf, dat ons in jouself gesentreerd moet wees nie. Hy praat van selfbeheersing. En dis belangrijk, broers en sisters, want in tye soos hierdie raak ons soms ook maar baie kere laphartig, raak moedeloos, negatief, soos ons reeds vanmorgen gesê het. Die Here het nie vir ons 'n laphartige gees gestuur nie. Dis die Heilige Gees wat in ons woon, wat kragdadig in ons brand. Paulus herinner Timoteus daaraan. Dan gaan hy verder in vers 8 tot 10 en sê vir hom maar, Timoteus, onthou, dis God wat ons geroep het met hierdie genade om die evangelie te verkondig. Dis nie deur ons dade en deur wat ons doen nie. Dis God wat ons raak sien, dis God wat ons geroep het, met ander woorde, dis 'n daad van God se kant af. Geliefdes, ons verstaan dit baie keer is so verkeerd. Ons dink dat die Here ons geroep het en as ons kinders van die Here is, apostels, gestuurdes is, dan moet die Here alles in ons lewens laat uitwerk. Dan moet die omstandighede altyd wees tot ons voordeel. Ons glo en redeneer baie keer omdat ons die Here dien, moet die Here hierdie wêreld vir ons mooi en 'n beter plek maak. Daarom wat ons ongelukkig raak in oomblikke soos hierdie, as dit vir ons voel ons verlore greep, ons is dan kinders van God. Maar dis nie waartoe die Here ons geroep het nie. Dit gaan oor 'n veel dieper saak. Dit gaan oor 'n bepaalde ingesteldheid, 'n bepaalde fokus in ons lewens. En dit vat Paulus so mooi saam hier in vers 11 en 12. Ja, skryf Paulus dan vers 12. Ons weet dan wie ons toevertrou het. Ons weet wie ons kan vertrou en op wie ons kan hoop. En dis belangrik, broers en susters, want as ons eerlik is, ons ontleed ons eie gedrag en woorde en optredes, en ons het so moeilik raak en kerm en kla oor 'n klomp goed, dis omdat ons vertroue plaas op mense. Ons plaas ons vertroue op die regering van die dag. Daarom dat ons so teleurgesteld word, as hulle nie voldoen aan ons verwagtings nie.
Ons plaas ons vertrouwen, ons hoop op menselijke instellings in hierdie wereld. Paulus roept ons terug tot realiteit en tot de werkelijkheid. Vir jong Timoteus, onthou aan wie ons toevertrouw het, aan God. En dan sê hy so mooi hier in vers 12. Hy sê, daarom lei ek ook hier die dinge, maar dit skrik my nie af. Paulus hou rekening met die realiteit van die dag. Hy weet het gaan swaar. Hy weet hy lei. En ons het reeds vanmôre daarna verwys. Paulus ken leiding baie beter as ons. Fisies en geestelik. Paulus weet wat het is om alles te verloor. Paulus weet wat het is om alleen te staan. Terwijl hy hierdie brief skryf, is hy alleen eensaam in 'n sel. En hy weet nie wat die toekoms inhou nie. Wat hy wel weet, sy dood is naby. Maar dan gaan Paulus verder en hy sê, hy is magtig om wat hy aan my toevertrouw het, tot op die dag dat hy weer kom in stand te hou. En broers en sisters, wat bedoel Paulus met hierdie woorde? En ons moet het verstaan in die lig van die voorafgaande verse waarna ons reeds verwys en verduidelik het. Wat het die Heer aan ons toevertrouw? As ons hierdie gedeelte so vinnig lees, hy die evangelie toevertrouw. Hy hou die evangelie in stand. Nou kom die volgende vraag maar, wat verstaan ons onder die evangelie? Baie sien dit as hierdie klomp dogmatiese reels, hierdie godsdienstige instelling. Dis nou die Bybel en die kerk en die gemeenskap van gelowiges, ons met die regte belydenisse uitspreek, dis die belydenisskrifte, sou ons kon sê in ons tyd. Dis als hierdie koue, kliniese, dogmatiese leerstelling. Maar dit is nie wat Paulus bedoel nie. En Paulus het baie goed geken. Paulus was 'n opgeleide fariseer. Hy het geweet wat het behels, 'n lewe wat bestaan uit reëls en riglyne om die regte ding te sê en te doen. Paulus skryf dan self hier vir Timoteus, die Heer het ons nie geroep op grond van ons dade nie. Hy sê in die begin hy hierdie brief om te sê, dit gaan oor ons lewe in die eenheid met Christus, 'n gedagte wat sterk is by Paulus, wat ons vind in al Paulus se briewe, die en Christo, soos ons dit vind in die Grieks. Wat behels dit? Hierdie evangelie, dit wat die Heer aan ons toevertrouw het, is ons lewe. Ons verbondenheid met Christus. Dit is hoe die lewe van een gelowige moet wees, broers en sisters. As ons eerlik is vanmôre, moet ons dit eintlik maar erken, ons almal lewe maar so 'n stuk dualisme. So, kom ons noem het so gesplete persoonlikheid. Ons het so 'n dubbele lewe, 'n wêreldse lewe en 'n godsdienstige lewe. Daarom wat ons so ongelukkig raak en negatief raak oor hierdie wêreldse lewe wat eintlik ons godsdienstige lewe kom omkrap. Paulus maak het baie duidelik, daar is net een lewe vir 'n gelowige. En dis die lewe in Christus. Dit stel jou in staat om weier te kyk as die omstandighede waarin jy jou bevind. Want jy weet, dit wat hier en nou is, is eerstens van verbygaande aard, met ander woorde, dis tydelik, en God het eintlik lank al reeds dit tot niks verklaar. Die Bybel is baie duidelik, hierdie wêreld en alles waarmee ons so besig is en dag en nag spook om in die gang te hou en 'n greep op te probeer hou, gaan op die einde van die dag tot niet gaan. Iets daarvan beleef ons ook in die tyd waarin ons leef. Ons sien die wêreld is maar besig om baie vinnig as gevolg van ons mense tot niet te gaan. Ja, ons probeer ons bes om dit te stop en dit te verander. Nee, dis waarom God in Christus vir ons 'n nuwe werklikheid kom skep uit 'n nuwe lewe. Dis waarom Paulus in hierdie testament en hierdie bemoedigende woord gefokus kan wees op Timoteus, want hy weet, hy is in goeie hande, hy weet aan wie hy hom toevertrou het, hy weet wat vir hom wag. Daarom kan hy sê, maar hierdie lewe wat die Here vir my gee, sal hy in stand hou tot die dag wat hy my kom haal. Maak nie saak wat hier gebeur nie. Geliefdes, is dit nie ook presies wat ons in Here Jesus Christus vind nie? Dis waarom Christus vir baie mense so verleentheid is vandag nog. En ook vir ons eie mense. Ons soek eintlik 'n Christus wat ons oproep tot geweld.
en opstand en rebellie, wat regerings omvergooi en oorlog aan die gang sit, wat hier die wereld kom verander en een nieuwe Davids rijk kom skep. Daar is groepering in ons tijd vandaag onder ons eie mense, wat hier die gedagtes graag wil propageren. En daarom het hulle self altyd bevind in die Oud Testament, want Christus is vir hulle verleentheid. Christus het eindelijk nie veel te maken gehad met hier die wereld nie. Ons eindelijk ons het eindelijk maar sy kop geskud het, want hy het gesien wat hier die wereld is. Daarom het hy ook so gehuil het by Lazarus se graf, want hy het gesien wat hier die wereld aan ons doen. Dis nie moeite werd om vir hier die wereld te veg nie. Daarom dat Here Jezus ook nie vir hier die wereld gesterf het nie. Hy sterf en oorwin die dood om voor ons een nieuwe leven, een nieuwe werkelijkheid te vestig, om ons een ander uitkijk te gee op die leven. Broers en sisters, ons besef nie aldag wat het beteken nie. Wat as ons werkelijk verstaan het wat het beteken, sal ons minder kla, sal ons meer bid, die Here meer dank, sal die Heilige Gees vuriger in ons werk en sal ons meer bemoedigend leef as klaand leef. Paulus, sy omstandighede was sleg. Ons omstandighede is sleg. Maar Paulus maak dit baie duidelik dat ons getrou moet wees aan die lewe in Christus. Die lewe wat Christus vir ons moontlik gemaak het. Ongeacht wat daar buiten gebeur. Hulle kan besluit en doen net wat hulle wil. Dit mag nooit ons vreugde steel nie. Want ons weet iets, Paulus het iets geweet, wat die heiden nie geweet het nie. En wat die heiden nie verstaan nie, en vandag nog nie verstaan nie. Ons dien een levende almachtige God, wat met ons op pad is. Na iets wat veel groter is, as wat ons onszelf ooit kan indink. En al wat die Heere van ons vraag is, vertrouw my net, en jy sal met jou leven daarvan afkom. En ons sê altyd, broers en sisters, daar is net een belofte, en Paulus verwys na die belofte, die leven in Christus Jezus. En is dit net in die Nuwe Testament waar ons daarvan lees, jy ook in die Oud Testament. Ons denk aan Moses, vir wie die Heere leven gebring het, een hemelse belofte land. Die bevestiging daarvan vind ons, op die berg van verheerliking. Maar ons denk ook aan Baruch en Jeremia, waar die Heere van ons het, jy sal met jou leven hiervan afkom. Dit is die enigste belofte. God mag geen ander belofte aan ons nie. Daarom is het eintlik so onverstaanbaar, as ons als gelowige so opgewonden, ongelukkig en negatief raak oor dinge in hierdie wereld, wat nie vir ons uitwerk nie. Want ons moet opgewonde wees, ons moet dankbaar wees, want ons het die lewe in Christus ontvang. Geliefde, nie kan met enige sielkundige of psigiater gaan praat. As een mens se lewensingesteldheid positief is, dan verander jou hele lewensuitkyk. As predikant oor meer as 15 jaar kan ek daarvan getuig. Ek het al by talle huise, ook hier in ons eie gemeente, mens wil nie name noem en na omstandighede verwys nie, maar hier is ook maar moeilik en swaar omstandighede en ek denk vanmorgen besonders aan een huis. En die ingesteldheid wat een mens daar vind, elke keer as ek daar wegry, dan denk ek aan myself, wat sou jou reaksie gewees het in hierdie omstandighede? Eerlik is nie goed nie. Maar hierdie ma vind soveel blymoedigheid. Bly altyd positief, altyd dankbaar, bid, vertrou op die Here. Juist dit wat ons hier by Paulus vind. En daar is talle ander voorbeelde daarvan, ook in die eie lewens. Dit is wat die Here bedoel as hy sê, wees getrou aan die evangelie. Die evangelie, broers en susters, is nie net 'n Bybel met 'n klomp leerstellings nie. Daar die vraag vanmôre wat daar baie vreemd op die oor klink, getrou aan wat? Getrou aan my lewe, getrou aan my suksesse, getrou aan die reëls en riglyne van hierdie wêreld. Mooi godsdienstig, getrou aan die evangelie, die waarheid van God. Paulus stel dit baie anders, ons gaan uiteindelik vertaal hierdie hoofstuk met leef jou geloof.
Hollandse dominee het so mooi saamgevat oor hierdie tekst geskryf het, en gesê, leef jou geloof. En daar die lewe, kan niemand jou beroof nie. Ons sing het ook so mooi in een van ons gesange. Niemand kan het van jou vat nie. Geen regering, geen inperking, geen omstandighede, hoe moeilik, hoe zwaar het mag wees nie. En as ons daar die lewe weer ontdek, broers en sisters, en hier die kracht van die geest so aangevier word, dan vind ons sin en betekenis, en dan verander ons mens wees. En ons sien dit ook in die lewe van hierdie jong man Timoteus. Hierdie ou persoon, hierdie geestelike vader, wat hierdie jong man, eintlik op die einde van die dag, die grootste nalatenskap gegee, die grootste erfporsie. Leef jou geloof. Geliefdes, mag ons in hierdie moeilike omstandighede, waar ons so baie keer 'n kerm en kla en onsself so bejammer, mag ons weer ons lewens vind in Christus. Amen. Geliefdes, ons slotsang vanmôre is ook ons slotgebed en ons sing uit Gesang 286. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen.